Broers, ons kyk vanmôre na die vraag, is ons slaafwandelaars voor God? Mens kan hierdie vraag uit verskillende hoeke kyk. Maar kom ons begin te aanhaal wat Louis Malherbe, die evangelis, jare oor gesê het. Hy het gesê, pas op dat jy nie so besig met die dinge van die Here is, dat jy die Here van die dinge vergeet nie. Broers en susters, ons leef tussen Jesus se hemelvaart en sy wederkoms. En as ons ergens maak met hierdie wete, sal jy hoor dat die Here sy wederkoms heeltemal onverwags gaan wees. Niemand sal weet wanneer hy kom nie. Niemand sal dit verwag nie. Die vraag is, hoe gereed is jy om die Here te ontmoet? En die gelykenis van die 10 meisies handel juis oor hierdie vraag. Daar word onderskeid getref tussen 2 groepe mense. 2 groepe wat verskillend voorberei was op die koms van 'n bruidegom. Die een groep het ekstra olie met hulle saamgedra, terwyl die ander groep dood ervaar het dat hulle olie genoeg was. En dit handel nie oor gelowiges en ongelowiges nie. Dit handel nie oor kerklikes en buitekerklikes nie. Dit handel nie oor 'n ontvanklikheid van die woord nie. Dit handel oor Christene, oor mense binne die kerk van die Here se gereedheid om die Here Jesus te ontmoet. En dit betrekking op my en jou, op kerkmense. Die kerk het ons al so gewoond geraak daaraan dat sekere dinge vanselfsprekend en ander dinge noodwendig is. Dat baie dinge in die kerk vir ons maar klinies geraak het. Dinge wat gebeur sonder emosie, sonder gevoel, sonder meelewing. Jy kan maar net sit en alles klinies gaan ontleed en dan vir jouself sê hoe dit gaan. Wat verstaan jy die kerk? As jy hierdie gelykenis verstaan as 'n boodskap wat vir die kerk en vir haar gelowiges, vir gelowige mense bedoel is, dan tref daar 'n werklikheid onskieder. Binne die kerk is daar mense wat onvoorbereid is, wat dwaas optree, wat onverstandig optree, en die gevolge wat dit het. Hulle is genooi na die bruidegomsmaal. Hulle is uitgenooi om die tafel van die Here te kom aansit. Hulle is uitgenooi om oor die waarheid ingelig te word, wat Jesus gesê het, ek is die brood wat lewe gee. Ek is die goeie herder. Ek is die ware wingerdstok en julle die lote. Ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. Maar die belange is nie daar nie. Dit is op 'n ander plek. Want jy sien, die wag raak te lank. Die werk wat jy moet doen as jy hoop en wag op die koms van die bruidegom is vermoeiend. Die geduld raak op. Jy konsentreer op dinge wat nie werklik belangrik is nie. En so raak jy aan die slaap. So raak dit al gaande te laat om die Here te ontmoet. In teenstelling met die 5 verstandige meisies wat ekstra olie saamgevat het, om gedurende die wagtyd gereed te bly, is daar mense wat in 'n tyd en hulle belange met ander dinge verspeel. Ongelukkig moet ons sê, broers en susters, dat vandag duisende slaafwandelaars
Mense wat nooit daartoe gekom het om God vaarwel te roep nie. Maar maar net weggeraak het van die kerk en van sy belange. Dit maar net gebeur. Doodgewoon maar net ingesluimer. En toe hulle weer sien, was dit maar net so. Dinge van God en die God van die dinge kan hulle aandag net nie meer behou nie. Daar's dinge wat belangriker geword het as dit. Hoor die Jode dat God nog altyd deur mense aan mense verskyn. In die Ou Testament was dit deur priesters en profete. En later het Jesus self mense voorberei op die koninkryk van God. God het mense voor keuses gestel. Kom ons kyk 'n bietjie hoe mense daarop reageer. Elia, wanneer God eintlik aan mense verskyn het, ontvlug in sy lewe. En hy het onder 'n besembos neergeval en gesê, Here, ek kan nie meer nie, ek het genoeg gehad. Vat my lewe weg. Ek is nie beter as my vaders nie. Elisa lees ons as vernederde kinders wat agter hom aangehardloop het en hom gespot het. Jeremia is op die mond geslaan en in 'n blok vasgemaak, terwyl hy tydens 'n ander keer in 'n modderput gegooi is. Johannes die Doper se kop is op 'n skottel vir Herodes se stiefdogter gebring. En Jesus, die Fariseërs het gesê, hy's 'n vraat en 'n wynsuiker. Die skrifgeleerdes en die hoëpriester het hom van godslastering beskuldig. Op aanhitsing van die owerpriesters het die volk geskreeu, kruisig hom. As jy dink, mense het verander, kan jy gerus weer dink. Hoor hoe mense vandag praat oor die plekke waar ons glo die Heilige Gees moet aktief werk om hulle gereed te maak vir die koninkryk van God. Hoor maar wat gesê word oor 'n vergadering wat ons onlangs in die kerk gehad het, waar ons onder leiding van die Heilige Gees gebid het en gevra het dat die Here ons moet lei. Hoor maar hoe mense sê, ek gaan nie na hierdie kerk nie, want hulle is sis. En ek gaan ook nie na daardie ander kerk toe nie, want hulle is so. So ook van die mense wat ons glo, oor die leiding van die Heilige Gees, die woord van God aan mense moet bring. En hulle het ook gesê, ja, weet jy, hierdie dominee is so, en hy doen dit en dat, en daardie ander ouderlinge sis en so. Ja, dit wat goed en trou gedoen word geanalyseer, word uit mekaar geskeur, en te lig bevind. Mense wat so optree, is Christene broers en susters, en dis kerkgangers. As 'n mens met God gekonfronteer word, dan kan jy nie insluim nie. As mense die teenwoordigheid van God slaap, dan is dit teen hulle eie te doen. Miskien word daar te veel gepraat oor God. Miskien is die Bybelse verhaal so bekend vir mense, dat hierdie storie wat vertel word, afgesaag begin word. Miskien is die boodskap al so dieselfde, dat die waarheid daarvan derde rangs raak het vir mense. En so sluit ons in, dat het ons enigstens pla, dat ons olie begin opraak het. Dat ons nie meer lig kan wees wat vir die wêreld skyn. Jesus Christus, broers en susters, het God eerder sigbaar as hoorbaar geword.
luister wat Jesus in Johannes 10 vers 38 sê. As ek nie die werk van my Vader doen nie, moet julle nie in my glo nie. Jesus se verhaal oor God was fris, dit was nie. Selfs die wat hom vervolg het, moes erken. Nog nooit het iemand gepraat soos hierdie man nie. Sy kennis van God was eerstehands, want hy het geleer soos 'n man met gesag, en nie soos die skrifgeleerdes nie. Jesus God druk hom nie baie op aan my en jou nie. As jy met sy woord geïrriteerd is, en nie wil hê dat hy jou moet aanraak nie, dan sal dit ook nie gebeur nie. Dan is hy nie sy skuld dat mense se olie opraak en slaapwandelaars word nie. As jy God oninteressant vind, en onder die kerklike gepraat insluimer, sonder om 'n keuse te maak, sonder om te dien of om gehoorsaam te wees, dan moet daar iets met Christene verkeerd wees. As 'n daad van liefde, het Jesus Christus my en jou straf gedra, en hy is in ons plek gekruisig. Terwille van ons verlossing, het hy die dood opgestaan, en hy het na die hemel opgevaar, om vir elkeen van ons 'n plek by die Hemelse Vader te gaan voorberei. Hy het sy gees in ons harte uitgestort, om ons te lei, om ons nugter en wakker te hou, om lig te wees vir die wêreld totdat hy kom. Om te wag, hoor jy nie lei passief te maak, maar verantwoordelik. Dit dryf jou uit aan die lewe van elke dag. Dit maak van jou 'n ligdraer in die donker wêreld. Laat ons dan leer om reg te wag op die Here. Om reg te wag beteken om sy wil te doen. Wag beteken nie om niks te doen nie, maar om jou lewe te laat vul met liefde en barmhartigheid. Broer en suster, pas op dat jy nie so besig is met die dinge van die Here, dat jy die Here van die dinge vergeet nie. Pas op vir verhouding met God en jou naaste, waar liefde en barmhartigheid nie meer daar is nie. Want sonder liefde lees ons om alles tot niks. Jy het hol geword, soos 'n klinkende simbaal. Laat die gees van God toe om dit te doen, waarop het werklik aankom. Om God met alles in jou lief te hê, en jou naaste lief te hê soos jouself. Jy laat hierdie liefde nie by 'n gevoel bly nie, maar oorgaan in dade om jou medemens op te bou. Gee jouself ter wille van die koninkryk van God en in diens van Christus. Dit vra dat die gees van God jou lewe moet vul met liefde, met vreugde, met vrede, met geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing.